julle reg. Wat wil die Heilige Gees doen? Hy wil my beweeg van waar ek nou is, tot waar God my wil hê. Die Heilige Gees wil my 'n kind van God maak. Nou, dit was punt nummer 1, want dit is die eerste ding wat hy doen in ons lewe. Jesus sê vir Nikodemus, Johannes 3 vers 5, dit verseker ek jou, as iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie kom nie. Johannes 1 vers 12 sê, aan almal wat hom aangeneem het, het hy die reg gegee om kinders van God genoem te word. Dis die heel eerste ding wat die Heilige Gees in iemand se lewe wil doen. Hy wil hom 'n kind van God maak. Johannes 6 vers 44 sê, die Vader trek ons na Jesus toe. Hy trek my en jou. Nog 'n plek wat ons kry, dis Jesus sê in Johannes 16 vers 8, die Heilige Gees gaan die wêreld oortuig van sonde en geregtigheid en oordeel. Hoekom doen hy dit? Want hy wil hê mense moet tot bekering kom, mense moet na die kruis toe kom, mense moet by Jesus Christus uitkom. Nou as ons dit vir mekaar sê, dan verstaan ons iets van die werking van die Gees. Nou, ek het al mense gehad in ons gemeente wat die Bybelstudie boekies doen en vir my gevra het, maar Johan, hoekom is die evangelie altyd daar? Ons is mos nou kinders van die Here, ons het klaar tot bekering gekom, ons dien klaar die Here. Hier is die realiteit, vriende. Nie almal wat ver oggend hier sit is gered nie. Nie almal wat ver oggend hier sit is gered nie. En daarom moet ons die evangelie oor en oor deel, want ek weet nie wanneer klop die Heilige Gees in iemand se hart nie. Ek weet nie wanneer trek die Heilige Gees iemand, wanneer roep die Heilige Gees, klop die Heilige Gees in iemand se hart nie. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, dalk sit jy vanoggend hier en ek praat al hierdie goeders en jy weet, jy's los van dit. Jy weet vanoggend, dis nie in jou lewe nie. Jy weet vanoggend as Jesus vandag sou terugkom en jy vandag dood moet neerslaan, weet jy jy's verlore. Dan wil ek vanoggend vir jou 'n geleentheid skep om by Jesus uit te kom. Ken of jy kan vorentoe kom. En Tessalonisense 5 vers 19 sê, moenie die werking van die Heilige Gees teëstaan nie. Wat wil die Heilige Gees in ons lewe doen? Wel, die eerste een is, hy wil jou eerstens 'n kind van die Here maak. En dalk sit jy vanoggend hier en jy moet daai oorgawe maak. Jy moet daai tree gee. Ek kom pleit vanoggend by jou, moenie die werking van die Gees teëstaan nie. Dalk is die Heilige Gees, wel, nie dalk nie, Heilige Gees is besig om jou te heilig, hy is besig om jou sistematies meer en meer te maak soos die Here Jesus. En wanneer Domie Chris praat oor die vrug van die Gees, moet ek en jy 'n eerlike self-evaluasie doen. Is ek besig om die Heilige Gees teëste staan, deur hom vas te hou in my ongeduld, deur hom vas te hou in my onvriendelikheid, deur hom vas te hou aan hierdie dinge wat nie lyk soos Jesus nie? Hy wil ons bekragtig, maar ek en jy moet dit ook vat. Ek en jy moet dan lewe hierdie oorwinning. Môre as jy werk toe gaan, dalk is jou werk nie vir jou lekker nie. Dalk haat jy jou werk met alles wat in jou is, maar jy doen dit maar want iemand moet brood op die tafel sit. Die Heere wil vir jou help om daar Jesus uit te leer. Hy wil hê, jy moet nie jou eie kracht doen nie. Hy wil vir die kracht gee. En laastens, hy wil vir jou kom bemagtig deur geestelike gawes. Daar gaan ons ook later aan praat. Vriende, ek wil net afsluit met hierdie gedachte. En dalk sit jy vanoggend hier en jy weet, in 'n area is jy besig om teen die Heilige Gees te werk. Jy is besig om die Heilige Gees te weerstaan. En dit is soos die partykeer soos 3-jariges. Met 3-jariges in 'n winkelsentrum is mos klassiek, nê. Hulle skop en skree en dalk is dit ek en jy is besig om teen die Heilige Gees te rebelleer, want ek kan sien wat die Here in my lewe wil doen, maar ek wil nie daar gaan nie. Vanoggend wil ek vir jou kom vra. Kyk in jou lewe. Is jy besig om teen die Heilige Gees te werk? Wil ek jou vanoggend kom pleit. Hou op daarmee. Hou op om teen die Heilige Gees te werk in jou lewe en kom gee totaal oor. Sodat jy en ek en ons as gemeente saam op God se agenda kan beweeg. Amen.